Hoe kom ons by al die nasies uit? Matteus 28, kom ek gaan gou hier in die Afrikaanse Bybel. Matteus 28 vers 19. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle. Leer hulle. Waar word ons geleer? Hierdie mense wat so kom saam sit, en ek sien hier soos baie ouens wat op Reels en op Facebook en YouTube en al hierdie goeters, sê hulle maar ons het nie nodig om by mekaar te kom nie, want die Gees van God bly in jou. Dis die grootste leuen uit die put van die hel uit. Ons moet by mekaar kom. Ons chapters moet ontmoet. Ons het nodig om 'n chapter meeting te hou. Ons het nodig dat die pres en die wys met ons gesels. Ons het dit nodig. Want dit is daar waar ons uitgaan van daai chapter meeting af, wat ons uitgaan in die hele wêreld in. Hoe dink julle, al hierdie prominente klubs, en ek gaan nou nie name noem vandag hier so nie, maar al die prominente klubs in die wêreld, hoe het hulle reg oor die wêreld versprei? Hoe het hulle chapters all over, Australië, in Thailand, in Duitsland, in Suid-Afrika, you name it. Oral oor die wêreld het hulle chapters gestig. Hoe het hulle dit gedoen? Hulle het in die hele wêreld gegaan, maar dit het by 'n meeting begin. Dit het by 'n meeting begin wat gesê het, ons gaan ons invloed wat ons het, gaan ons vergroot. My vriend, dit is baie belangrik. Ons moet oppas dat ons nie die evangelie so vergeestelik dat ons niks beteken in die wêreld. Baie belangrik. So, dit is een van die grootste kenmerke van 'n disipel, van 'n seun van God. 'n Disipel is die beginfase wat ek stap na volwassenheid. Dis een van die kenmerke van 'n disipel of 'n kind van God, is dat hy praat met ander mense oor sy klub. Hy praat met ander mense oor sy groep. Hy is trots op sy groep. Ek is trots om 'n Christen te wees. Ek is trots daarop om 'n biker te wees wat vir God ry, wat vir Christus ry. En ek praat met ander ouens daaroor. En ek gaan daar waar hulle gaan. Want dit is waar jy Jesus gesoek het. As jy Jesus gesoek het, het jy hom tussen die prossies gekry, het jy hom tussen die druggies gekry, het jy hom tussen die sondaars gekry. Want wat het Jesus gesê? Hy het gesê dit is hulle wat die dokter nodig het.